Ek wil namens ons familie vir almal graag 'n opregte dank en waardering uitspreek aan elkeen wat op enige wyse deel van ma se lewe, versorging en ondersteuning was. 'n Spesiale woord van dank aan Dominee Ewert Berg vir die mooi roudiens, asook vir die talle besoeke, gebede en ondersteuning wat aan ma oor die jare gegee is. U omgee vir hierdie gesin en familie getuig van die hart van 'n ware herder wat deur die Here gestuur is. Dankie ook aan Dominee Johan Greiling van die Hervormde Gemeente vir al die omgee, besoeke en geestelike ondersteuning wat ma deur die jare ontvang het. Ons wil graag die NG Gemeente Bethal Oos bedank vir die beskikbaarstelling van hierdie kerkgebou vir hierdie afskeidsdiens. 'n Opregte dankie aan Tannie Annemarie Lou vir die pragtige orgelmusiek wat die diens so besonder gemaak het. Dankie aan Gersanda Meyer vir die reëlings asook die gemeente se dames wat die verversings in die saal voorberei en voorgesit het. Aan Hoofveld Begrafnisdienste en veral Janine, baie dankie vir die waardige, professionele en stiplike wyse waarop alles hanteer is. Julle sorg en aandag aan detail het in hierdie moeilike tyd groot gemoedsrus gebring. Aan Palmoord en besonder Martie en Martie wil ons opregte dank betuig. Julle was vir baie jare deel van ma se daaglikse ondersteuning en standvastigheid. En met liefde en toewyding het julle na haar omgesien. Aan Silverjare en veral Magriet en haar uitstekende span versorgers en personeel. Baie dankie vir die liefdevolle sorg wat ma in haar laaste week ontvang het. Dit bring groot troos om te weet dat sy altyd met vriendelikheid, waardigheid en liefde behandel is. Aan Marius, Barend, Joshua en Janrey wil ons dankie sê vir die liefde en ondersteuning wat julle as kleinkinders aan ouma bewys het. Julle bydraes, emosioneel sowel as finansiëel, het baie beteken vir haar welstand en haar lewenskwaliteit. Dankie aan Enka en JF wat hulle ouma met soveel deernis en liefde bygestaan het, selfs wanneer dit moeilik was om haar vir dag te sien dat sy swakker word. Aan Leon en Lenieke, dankie vir die opregte liefde wat julle van kleins af vir julle ouma gehad het. Al het afstand dit soms moeilik gemaak, het sy altyd geweet hoe spesiaal sy vir julle was. Aan Estel, baie dankie vir alles wat jy vir ma beteken het. Jou gereelde oproepe, opbouende gesprekke en liefdevolle ondersteuning het vir haar ongelooflik baie beteken. Al was julle duisende kilometers van mekaar af, was julle altyd naby in hart. Na Sue se afsterwe moes jy dikwels instaan vir twee dogters en daarvoor sal ons altyd dankbaar bly. Aan Solandi, wat sonder twyfel een van die beste skoondogters was waarvoor ma ooit kon hoop. Dankie vir die liefde, die respek en die sorg waarmee jy altyd haar hanteer het. Jy het haar soos jou eie ma liefgehad en versorg. 'n Baie spesiale woord van dank gaan aan François, jou liefde, opregtheid, onbaatsigtige omgee vir ma was besonders. Jy het haar waarlik op jou hande gedra, nie net emosioneel nie, maar baie keer ook fisies. Jou toewyding sal altyd onthou word. Laastens wil ons elkeen bedank wat vandag hier saam met ons is om hierdie laaste groet met ma te deel. Dankie ook aan almal wat aanlyn kyk en graag met haar sou wees. Aan elkeen wat deur die jare vir ma omgegee het, haar lewe aangeraak het en deel was van haar reis. Baie dankie. Julle het almal op julle eie manier bygedra tot die mens wie sy was. Sy was waarlik geseënd om soveel liefdevolle mense in haar lewe te kon hê. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. En dan laaste aan jou, Marinda, my suster. Ek wil vandag vir jou sê dankie. Nie net 'n gewone dankie nie, maar 'n dankie wat uit die diepste deel van my hart kom. Jy het met ongelooflike toewyding en liefde na ma en pa gekyk. Jy het hulle versorg. Jy het gedra wanneer dinge swaar was. Jy het gegee wanneer jy moeg was en jy het aangehou wanneer ander sou opgee. Ons het dit alles gesien. Ek het dit gesien. En ek wil hê jy moet weet dat jou liefde, jou geduld, jou opoffering en jou standvastigheid nooit misgekyk is nie. Jy was vir hulle werklike seën en vir ons 'n groot voorbeeld. Dankie dat jy daar was elke dag, Elke nag en in elke moeilike oomblik. Dankie dat jy gedoen het wat min mense sou kon doen. Ek is trots op jou en ek waardeer jou. Ek is dankbaar dat ek jou my suster kan noem. Mag hierdie boodskap vir jou 'n herinnering wees. Jy het 'n ongelooflike hart en jy het 'n nalatenskap van liefde gelos wat ons nooit sal vergeet nie.